gepubliseer het in 1986. En dit is deel van die dramatisering waarna ons nou gekyk het en ook vir ons kykers, dit is hoekom ons 3 minute later is met die diens. Nou die plot volg 'n jong pastoor en 'n verslaggewer vanuit New York en hulle geveg teen 'n sataniese kultus wat probeer het om hulle dorpie oor te neem. Terwyl daar onsigbare demone en engele rondom hulle veg. Nou Tal is die kaptein van die engele en the captain of the host, the heavenly host, en hy is een van die beste krygers in die reeks. Dis 'n baie aangrypende verhaal en as jy eers begin lees het, kan jy nie die boek neersit nie. Ongelukkig is daar nog nie 'n film gemaak oor die boek nie. Ons almal wag in spanning vir die dag wat dit gaan gebeur. En daarom is dit net 'n dramatisering waarna ons nou gekyk het. Maar terwyl van illustrasie wil ek graag nou 'n klein gedeelte uit die boek vir julle voorlees. Slash, red flash. A sizzling sword cut through the air and divided space into burning segments. Black wings filled the room like smoke and rolled like thunder. The princess fell back against the walls. The strong man actually flinched. The thing stood there motionless again, his eyes burning with anger, the black wings slowly setting, the glowing red sword steady in his hand. His low, sinister voice was seething with resentment. Give me some real warriors, not Turga and his bungling, whining little imps. Turn over your best to my command, and let them empower broken birds, and you will see what your servant can do. The strong man studied the destroyer's face, and without the slightest smile he asked, What about the rumors I hear? The destroyer puffed a derisive laugh through his flaring nostrils. Ha! They are rumors spread in fear by cowering spirits. If our opponents be this tall, so much more the thrill of the challenge. He is mighty, the destroyer countered. No, he is clever. His strength is not in his own sword, but in the saints of God. The ranks have made him a legend of his victory over us, but they pay him too much respect. It was the prayers of the saints that defeated us, not this wily captain of the host. The destroyer waved his sword slowly through the air, admiring the burning after-image that trailed behind his razor-sharp edge. And so it was in this recent minor setback. But now I have an advantage, Baal. I have tasted the enemy's wiles, I have tested his strength, and I know the source of his power. The strong man was dubious. And just how do you expect it to thwart him where once you could not? I will go to the saints first. Already there is plenty in Bacon's corner for them to be upset about, and plenty to divide them. I will keep them busy censoring and fighting each other, and then their hearts will be far from praying. He held the sword high. Its red glow lit up the room, and his yellow eyes reflected the glow in bloodshot crimson. I will pull Tal's strength right from under him. The strong man was impressed, at least for the moment. Ons leer vandag wat sê die Bybel oor gebed, want ek glo dat God wil die krag en die binding van gebedloosheid vernietig in jou lewe. Jesus self het ons geleer in die Bybel dat die duiwel, ons vyand, gaan probeer om ons aandag weg te lei, om ons besig te hou, om moeilikheid te veroorsaak tussen man en vrou, in verhoudings tussen pa en seun, tussen ma en dogter, sodat ons nie sal bid nie. Want soos wat ons nou gehoor het wat die destroyer gesê het, wanneer ons nie bid nie, dan begin ons krag te verloor. Dan is daar nie 'n gedekking van gebed, 'n muur van gebed rondom ons, soos wat ons nou sal sien nie. En dan raak dit moontlik vir ons vyand om ons aan te val en om ons te uitoorlê en om ons lam te lê. Dit is dan wanneer ons moeilikheid werklik begin en dinge kan net vererger van daar af. Nou gebedloosheid het al reeds begin in Genesis, in hoofstuk 3, toe Adam gaan wegkruip het in die tuin. En die rede hoekom hy weggekruip het, was weens sonde gewees. Sonde was die probleem en gebedloosheid was die gevolg. Ek sê dit weer, sonde was die probleem en gebedloosheid was die gevolg. Gebedloosheid is 'n geestelike siekte en die enigste manier om dit reg te stel is aan die kruis. Maar wat sê die woord van God oor gebedloosheid? Ek wil vinnig 3 gedagtes met u daar rondom deel. Heel eerste, gebedloosheid
is 'n sonde teenoor God. En ons lees daarvan in 1 Samuel 12 vers 23, waar Samuel die profeet self praat. 1 Samuel 12 vers 23. En hy sê, ook wat my betref, dit is ver van my, dat ek teen die Here sou sondig, dat ek sou ophou om vir julle te bid. Hy sê, dit is ver van my, dat ek teen die Here sou sondig, dat ek sou ophou om vir julle te bid. Dis 'n sonde teen die Here om op te hou, om vir die mense rondom jou te bid. Die tweede gedagte wat ek rondom gebedloosheid wil deel is ook, dis nie net 'n sonde teenoor God nie, dis ook 'n sonde teenoor die mense rondom jou. Die profeet Jesegiel het teenoor Israel geprofeteer, en toe ek hierdie ding lees, toe kry ek hoendervleis tot in my tone, want dit klink toe van my, of hy gepraat het en profeteer het, oor 'n klein landjie aan die suidpunt van Afrika, wat sy naam Suid-Afrika is. Jesegiel 22, vers 29 tot 31. Jesegiel 22, vers 29 tot 31. Jesegiel profeteer, en hy praat namens die Here, en hoor wat sê die Here deur hierdie man vir die volk. Die mense van hierdie land pleeg geweld, en hulle eien hulle geroofde goed toe. Ook verdruk hulle die ellendige en die behoeftige, en teenoor die vreemdelinge pleeg hulle geweld. Klink dit bekend? Vreemdelinge haat, afbrand van die huise, eien geroofde goed hulle self toe, verdruk die minderheidsgroepe. Die mense van die land pleeg geweld tot so 'n mate dat ons beskou word as 'n oorlogsone. En dan sê hy in vers 30. En ek het onder die mense van hierdie land 'n man gesoek wat 'n muur kan bou, en wat voor my aangesig in die bres kan staan vir hierdie land, sodat ek dit nie sou verwoes nie. Maar ek het niemand gevind nie. Daarom het ek my toorn oor hulle uitgegiet, en die vuur van my grimmigheid het ek oor hulle verteer, en hulle wandel het ek op hulle hoofde laat neerkom. So spreek die Here. Dit is 'n woord vir elkeen wat daarna luister, om te sidder en te beef en te weet, die Here sien ook raak wat in hierdie land gebeur. En net soos wat dit 2000 jaar terug vir hom 'n gruwel was, is dit vandag nog 'n gruwel. Dat ons toelaat dat ons land verval het tot om so 'n plek. En hy sê, ek het onder hulle 'n man gesoek wat vir my 'n muur kon bou, en wat in die bres kon staan vir hulle. Maar ek het niemand gevind nie. En wat leer ons hier uit, geliefdes? Ons leer dat korporatiewe gebed 'n muur bou, 'n muur van beskerming rondom ons. Wanneer ons nie saam bid nie, as ons elke hoender op sy eie mishoop is, en daar is nie 'n korporatiewe saamstaan, 'n korporatiewe gebed nie, kan daar nie 'n muur gebou word nie. En is elkeen van ons hoop vir aanvalle van buite. En dit, broer en suster, lei tot gebedloosheid, want dan is daar niemand om in die bres te staan nie. Is wanneer ons saamwerk, wanneer ons saam staan as 'n groep, wat die krag en die binding van gebedloosheid breek. As ons elkeen op ons eie is, gaan ons dit nie breek nie. Ons moet begin leer om saam te staan. En ook, ek dink Frank Peretti het dit pragtig geïllustreer in sy boek. Toe die gelowiges begin saam bid na 'n klomp drama wat deur die dorp is, aan die einde van die boek, toe is daar wat hulle noem 'n prayer cover, 'n dekking van gebed oor die dorp, wat sterk genoeg was, dat die engele van die Here kon waag om toe te slaan. En toe kon hulle saam met die heiliges van God die vyand uit die dorp uit verdrywe. Maar ons korporatiewe gebed is nodig om heel eerste 'n prayer cover, 'n dekking te gee, 'n muur te bou. En tweede, sodat dit die hemele geopen kan wees vir die magte van God om te werk in ons guns. Ons het nou geluister na Jesegiel, kom ons luister wat sê Jesaja. En hy praat baie langs dieselfde lyne as Jesegiel in Jesaja 59, vers 14 tot 16. Wil ek net kortliks daardie twee stukkies lees. Jesaja 59, vers 14 tot 16.
En hy sê, so word die reg dan teruggedruk en die geregtigheid bly staan van ver, want die waarheid struikel op die mark. Is dit nie waar nie, broer en suster? Struikel die waarheid nie op die mark nie. Daar waar ons besigheid doen. Is dit nie daar, wat noem hulle dit hier by ons, chocho? Is dit nie daar waar geld onder die tafel verwissel? Is dit nie daar waar alle deals gedoen word nie? Is dit nie daar waar die waarheid struikel? En wat mense wat gewoonlik opreg wandel, die versoeking nie kan weerstaan nie. En die waarheid struikel. Hy sê, want die waarheid struikel op die mark. En wat reg is, kan nie binnekom nie. Ja, die waarheid word vermis. En wie afwyk van die kwaad, word geplunder. En toe die Here dit sien, het hy gesien dat dit verkeerd was in sy oë, dat daar geen reg was nie. En dan kom vers 16. En hy het gesien dat daar niemand was nie, en hy het hom verbaas dat niemand tussen beide getree het nie. Daarom het sy arm hom gehelp, en sy regtige geregtigheid het hom geondersteun. En ons sien hierso, die Here het gesien dat daar niemand was nie, en hy was verbaas dat niemand tussen beide getree het nie. En ons sien dat gebedloosheid 'n sonde is teenoor die mense rondom ons, ja, selfs 'n sonde teenoor ons land. Dis as gevolg van passiwiteit. 'n lam lê van die Christene in hierdie land. Dat daar vandag wetgewing is, dat daar vandag mense is aan die stuur van hierdie land wat nie daar hoort nie. Dit is nie mense aan wie se harte geregtigheid vasgebind is nie. Dit is nie mense wat die beste belang van hierdie land op hulle harte het nie. Maar broer en suster, laat ons nie skuldig wees daaraan, dat die Here soek en verbaas wees, omdat hy in hierdie land niemand vind, wat in die bres kon tree nie. En om 'n heel laaste gedagte oor gebedloosheid, ons het gesê, gebedloosheid is 'n sonde teen God, gebedloosheid is 'n sonde teen ander, en dan heel laaste, gebedloosheid is 'n sonde teenoor jouself. Ons verarm onsself wanneer ons nie bid nie. En heel eers dat die belangrikste is, ons gaan weer terug na die muur wat gebou word. Wanneer jy en jou vrou saam bid elke oggend vir mekaar en vir julle gesin, dan bou julle 'n muur, 'n geestelike muur van beskerming rondom julle huishouding. En as jy alleen is, as jy en jou vriendin of jy en jou vriend in die oggend saam bid, dan bou julle 'n geestelike muur van beskerming. As jy nie bid nie, dan sondig jy teenoor jouself. Jy stel jouself oop vir allerlei dinge om te gebeur en jy is magteloos. Het jy al agtergekom hoe dinge so fyn beplan is dat jy nie beheer het daaroor nie? They call it an act of God. Arme die Here. Dis nie 'n act of God nie. Jy verarm jouself, want daar is nie 'n muur van beskerming rondom jou nie. In Jakobus 4 vers 2 lees ons hierdie bekende woorde. James 4 vers 2. Julle begeer en julle het nie. Julle pleeg moord en julle is naaiwerig. Julle is jaloers op mekaar. Dit klink so soos ons land. En daarom pleeg julle moorde. En julle kan niks verkry nie, julle bly armoedig. Julle veg en julle maak oorlog teen mekaar. En julle het nie, omdat julle nie bid nie. En dan sê hy in die volgende versie, en wanneer julle bid, dan bid julle met selfsugtige motiewe, dis hoekom julle nie ontvang nie. Matteus 6 vers 6. Hier is Jesus aan die woord en hy sê, maar jy, wanneer jy bid, gaan na jou binnekamer, sluit jou deur en bid jou Vader wat in die verborgene is. En jou Vader wat in die verborgene sien, sal jou in die openbaar vergelde. En dan sy uitnodiging, 'n pragtige uitnodiging wat die Here maak aan elkeen van sy kinders. Jeremia 33 vers 3. 3:3. Jeremia 33 vers 3. Hy sê daarso, elkeen van ons, hy daag ons uit, hy nooi ons uit en hy sê, roep my aan. Hy sê, bid, roep my aan, bid. En ek sal jou antwoord en aan jou bekend maak groot en ondeurgrondelike dinge waarvan jy nie weet nie. En ons gaan nou sien, daar's 'n sekere plek in gebed, 'n sekere riehalm in gebed, as jy dit bereik, waar hierdie vers in jou lewe waar word. Jeremia 33 vers 3, onthou hierdie vers, ons gaan nou weer by hom terugkom. Ek gaan dit miskien nie noem nie, maar ek wil hê jy moet dit herken, wanneer ons praat, oor hoe
ons die binding van gebedloosheid kan breek. Nou, hoe breek 'n mens hierdie krag, hierdie binding van gebedloosheid in ons lewens? Dit is belangrik dat ons vanmôre daaroor praat, want broer en suster, as ons nie bid nie, is ons kragteloos. Dit is ons bron waarby ons inplak. En sonder dit is dit soos 'n selfoon wat sy battery pap is. Naderhand werk die ding eenvoudig net nie meer nie. En die Bybel leer ons dat gebedloosheid bestaan, maar hy antwoord ook oor wat ons daaromtrent kan doen. En dit is moontlik om oorwinning oor gebedloosheid te ervaar, net omdat dit eenvoudig nou 'n strategie van die Satan is teenoor die heiliges van die Here. Nou hier's 'n bekende versie, Jesaja 40 vers 31. So baie mense sit dit op hulle sleutelhouertjies of dit is op hulle Bybel se voorkante gedruk. Miskien het een van daardie leer Bybelhouers wat mense jou Bybel in kan bære en op sy voorkant staan hierdie versie geskrywe, Jesaja 40 vers 31. Baie bekende versie, maar hierdie versie bevat 'n sleutel oor hoe om die binding van gebedloosheid te verbreek. En hy sê daar, maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arende, hulle hardloop en word nie moeg nie, hulle wandel en word nie mat nie. Daai versie is uitgesit net vir sekere mense, nie vir alle mense nie. Dit is 'n exclusive versie daai. Daardie versie is vir 'n sekere groepie mense. En wie is daardie groepie mense? Hy sê dit aan die begin van die versie. Maar die wat op die Here wag. Nou gaan julle vir my vra, vertel vir my meer. Maar ek wil eers vir julle nog 'n versie gee. Klaagliedere 3 vers 25. Klaagliedere 3 vers 25. Goed is die Here vir die wat op hom hoop, vir die siel wat na hom soek. Nou die Engelse vertaling is, hy sê so, for those who wait on him. The Lord is good to those who wait on him. En die Hebreëse woord wat daar vertaal word, hoop in Afrikaans en wait in Engels, beteken eintlik soos wanneer 'n tou gevleg word. En daai draai van die tou, wanneer hy so al hoe meer sterker gemaak word, die koorde aan mekaar gedraai word. Dit is die idee wat daar is. Goed is die Here vir die wat op hom wag, vir die wat op hom hoop, vir die siel wat na hom soek. En dan, die idee is hier so, hoe meer jy op die Here wag, hoe meer jy tyd daarvoor maak om op die Here te wag. Elke dag, wanneer jy tyd deurbring om op die Here te wag, is dit 'n koord van 'n tou, wat jy besig is om te maak. En na 'n sekere tydperk, dan begin hierdie toue saam te draai, te twist, soos hulle in die Engels sê, totdat dit dik en 'n sterk tou vorm, wat nie maklik gebreek word nie. Hulle wat wag op die Here, sal hulle krag vernuwe. En nou, broer en suster, is dit 'n sleutel hierdie, om die binding van gebedloosheid te verbreek. Maar dit gebeur nie in 1 minuut of oornag nie. Dis nie 'n ding dat jy vanmôre jou hand gaan opsteek as ek nou bid, en as jy hier uitstap, is alles nou reg, en nou is jy skielik 'n powerful Christian nie. Daai van die magic godmother, daai magic fairy goed, dit werk in stories, maar in die real life werk dit nie so nie. Jy moet maar 'n bietjie werk vir wat jy wil hê. Jy moet werk vir jou salaris, en jy moet in die gees werk vir dit wat jy nodig het om in oorwinning te wandel. En om op die Here te leer wag, is 'n proses. Dit neem beplanning voor die tyd, dit neem determinasie, dit neem deursettingsvermoë. Persoonlik kan ek sê, as jy onder begin, dit neem omtrent 2 weke, partykeer 3 weke selfs, om op volle krag te kom, wanneer jy op die Here begin wag. Dis soos 'n battery wat jy moet herlaai van jou selfoon. As jy dit gebruik, verloor dit krag. Jy kan dit herlaai, maar dit neem jou 1 uur of 2 om dit weer volgelaai te kry. En in die geestelike realm is dit dan nie 1 uur of 2 nie, soos in die geval van gebedloosheid, maar partykeer 'n week of 2, of selfs 3. En nou wil ek met julle praat oor hoe ons hierdie sleutels prakties in ons lewens kan gebruik, om die binding van gebedloosheid te verbreek in ons lewe. Want ons sien dat, ten spyte van al die wonders van gebed, is dit die minste aantreklike aktiwiteit
in die liggaam van Christus. Wie van julle kan vir my eerlik sê, julle is mal oor om te bid? Dis die minste aantreklike aktiwiteit wat daar is, maar tog is dit die kragtigste. Elke keer wanneer ons vir mense bid en siekes word gesond, dan en die mense. Elke keer wanneer ons vir mense hande oplê en dinge gebeur, die wat nie 'n werk gekry het nie, kry 'n werk. Of hier 'n deurbraak of daar 'n deurbraak, dan en die mense. En is wonderlik. Maar tog is dit die minste aantreklike deel van die hele Christelike lewe. En ek glo dat een van die vele redes hoekom mense nie bid nie, is omdat hulle nie verstaan hoe gebed werk nie, en die belangrikste, hulle verstaan nie hoe om daardie plek te betree waar gebed soet en vervullend vir jou word nie. En dit is waar ons vanmôre wil praat, om die krag van gebedloosheid te verbreek. Jy sien, niemand hou daarvan om 'n ding te doen wat nie vir hulle lekker is nie. Maar ons sien dat Jesus telkens voordat hy 'n wonderwerk gedoen het, eers deur die nag gaan bid het. En gebed moes vir hom lekker gewees het. Daar moet iets wees om gebed wat ons mis. Want die Here sal nie vir ons sê dis die primêre deel wat ons moet gebruik in ons lewens en dan maak dit nie lekker is nie. Ons doen iets verkeerd, ons verstaan iets nie. En ek het vir die Here daaroor gevra en ek glo ek gaan vanmôre 'n bietjie daarvan breek en miskien kan ons net die oppervlakte daar kraap met die beperkte tyd tot ons beskikking. En hierdie is die tabernakel van Moses gebed wat gestruktureer is op die tabernakel wat Moses gebou het vir die Israeliete. En hierdie tabernakel was gebou in 3 afdelings en elkeen van hierdie 3 afdelings verteenwoordig 3 realms van gebed. En wanneer jy dit doen, dan neem dit jou dieper en dieper totdat jy in die teenwoordigheid van die Here is en op 'n plek kom waar gebed vir jou soet en vervullend en lekker is. En ek wil vir jou net vra, sal jy vir ons die kamera draai, dat hy nou vir ons daar wys, sodat ons kykers ook dit kan sien. Miskien kan jy hom so 'n bietjie inzoom daar, dat dit vir hulle 'n bietjie duideliker is. Dankie. Nou geliefdes, daar op die skerm verskyn sommer net so 'n kort sketsie oor die tabernakel van Moses. En ek wil dit nou vandag gebruik om, ek wil julle moet saam met my bly, om vir julle te verduidelik hoe mense kan gebruik as sleutels om die krag van gebedloosheid in jou lewe te breek. Nou, die heel eerste was die outer court wat in Engels sê, of die buitenste hof. En dit is daar heel regs, aan julle regterkant op die skerm. Daar as jy hom kan lees, daar staan Brazen Altaar. Ek weet nie of jy op die groot skerm met die muis daar kan wys nie, Hendrik, kan jy daar sien waar hy is. Daar is so, ja. Nou, die buitenste hof is gewoonlik waar jy begin bid. Hier is jou gebed nog in jou vlees. Jou gedagtes spring baie rond en jy dink oor alles wat en nog wat. Is dit net ek? Ek sien so 'n paar mense smaal, hulle weet waarvan ek praat. En afgesien van wat jy voorbid, na rukkie begin jou liggaam te pyn of te juk. En 'n stem in jou binnekant sê vir jou, hoor, die gebedstyd is nou verby, die dag gaan begin, daar's goedes om te doen. Jy kan nie langer nou so sit en besig wees nie. As jy in die aand bid, dan gaan jy, ek moet nou begin slaap, môre is 'n lang dag wat voor lê. 'n Stem gaan vir jou sê dat jy moet stop en op 'n ander tyd weer moet voortgaan met gebed. Dit is geestelike weerstand om te keer dat jy die tempel van die Here binne gaan. En dis 'n rede voor, want die buitehof is die eerste tree wat jy gee na die teenwoordigheid van die Here toe. Geliefdes, nou in hierdie buitenste hof, as jy nou jou oë toemaak en saam met my instap deur die tent se deur aan die binnekant, dan sien jy daar staan 'n altaar en 'n waskom. Nou die simboliek van die altaar van ons vandag as Christen is heel eerste om 'n offer van lofprysinge en offergawes aan die Here te bring. Nou julle kan julle konkordansies neem. Vandag neem die mense nie konkordansies nie, hulle gebruik die soek engine op die internet en julle is ook welkom dit te gaan doen en te gaan naslaan en kyk watter offergawes daar is wat die Nuwe Testament verwag
wat elke kind van die Here aan God moet bring. Miskien is dit vandag vir jou, soos hulle in Engels sê, 'n eye-opener, dat jy nie geweet het dat jy veronderstel is om offergawes aan die Here te bring nie. En dit is hoekom daardie altaar daar is. En een van die belangrikste offergawes wat jy moet bring wanneer jy in die teenwoordigheid van die koning kom, van die Here kom, is 'n offer van lofprysinge. En ons lees daarvan in Hebreërs 13 vers 15 tot 16, laat dan nie gesê word ek suig hierdie goed uit my duim uit nie. Hebreërs 13 vers 15 tot 16 sê, laat ons dan gedurig deur Jesus aan God 'n lofoffer bring. Dit is die vrug van die lippe wat sy naam bely. 'n Lofoffer, as die lof sommer maklik kom en is nie 'n offer nie, dan is jy nie in die buitenste hof van die tempel nie, dan is jy al dieper in. As jy moet diep grou en jy moet jouself wil om lof van die Here te bring, dan is jy nog in die buitenste hof, dan is jy op die regte plek. En hy sê dan in vers 16, en vergeet die weldadigheid en mededeelsaam nie, want God het welbehae aan sulke offers. Wanneer jy in die teenwoordigheid van die Here inkom, laat jou dankoffer gebring wees aan die Here, dat jy mededeelsaam gewees het aan iemand. Dat daar weldadigheid uit jou gekom het, dit is deel van die offer wat jy moet bring. Geliefdes, as jy inkom in die buitenste hof van die tempel, is die eerste ding wat jy teekom, daardie altaar, waar jy jou lofprysinge moet plaas. En julle sal agterkom ook, wanneer ons die Here in die oggend met die gemeente sang aanbid, ons sal altyd sy teenwoordigheid binnekom met lofprysinge. Ons sal nooit die lofliedere begin, die lofprysing en aanbidding begin met aanbiddingsliedjie nie. Want wanneer jy in die teenwoordigheid van 'n koning kom, dan is dit protokol dat jy dit sal doen met 'n gejuig en 'n gejubel. Dit is protokol nie net in die Bybel of voor God nie, maar voor elke koning wat daar nog ooit gelewe het. Jy kom met 'n gejuig en met geskenke in die teenwoordigheid van 'n koning. Die skares juig en die skares brul en die skares beer altyd as die koning verskyn. Want dit is hoe jy in die teenwoordigheid van 'n koning kom. En hierdie is die koning van konings, die koning van die heelal. Hoe durf jy om in sy teenwoordigheid te verskyn en vir jou aardse koning 'n pad te maak, maar nie eers 'n lofprysing aan hom te wil gee nie. So dit is die eerste ding wat jy doen, is om lofprysing aan die koning te bring. Tweedens sal ons sien, geliefdes, is daar 'n waskom in die buitenste hof van die tempel. En die simboliek van hierdie altaar, van hierdie waskom, is dat jy jou sondes moet bely, sodat jy met 'n skoon gewete voor God kan verskyn. Want jy verskyn skoon voor 'n koning. As jy nie verstaan nie, gaan lees die Bybelboek van Esther. Esther het verstaan. Wie van julle het al One Night with the King gekyk? Wie van julle het al die boek Esther gelees? As jy nog nie One Night with the King gekyk het, die DVD nie, geneem hom uit of gekoop hom by Koenboek, hy is nie duur nie. It's going to bless you, dit gaan jou seën. Esther het verstaan om in die teenwoordigheid van die Here te verskyn, van die koning te verskyn. Sy moes die koning gaan sien het, want daar was 'n bose man wat Israel wou vernietig het, maar om ongenooid in die teenwoordigheid van die koning te kom, was gewees om 'n doodsvonnis vir jouself te bring. En al manier hoe jy daarvan kon vrykom, was wanneer die koning sy staf na jou toe uitgesteek het, en dan was jy verskoon. En Esther het haarself voorberei. Sy het gaan bad, ek kan nie onthou vir hoe lank nie, maar vir 'n baie lang tyd in melk. En sy het haarself voorberei en gebad in melk wat gevul was met allerhande welriekende olies, sodat haar vel wit en sag was, en sodat sy as mense naby haar gekom het, lekker geruik het. Hulle het nog nie die Franse parfuum destyds uitgevind nie. Hulle het gebad in hierdie reukolies, sodat dit laterand van self uit haar vel uit opgestyg het, uit haar hare uit. Dit was deel van haar gewees. En sy het haarself voorberei om voor die koning te verskyn. Vandag doen ons dit deur die belydenis van sonde, sodat ons met 'n skoon gewete voor die koning kan verskyn. En weer eens, ek jok nie, dit word so mooi verduidelik in die boek van Hebreërs, ek kamp daarop uit vandag. Hebreërs 10 vers 19 tot 22 verduidelik vir ons hierdie waskom. Hebreërs 10 vers 19 tot 22. Terwyl ons dan broeders vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan, deur die bloed van Jesus, op die nuwe en lewende weg wat hy vir ons ingewy het, deur die voorhangsel heen, dit is sy vlees, en toe 'n groot priester oor die huis van God geword het. Laat ons dan toetree met 'n waaragtige of 'n suiwer hart
vol geloofsversekerdheid. Jy kan nie geloofsversekerdheid hê as jou gewete nie skoon is voor God nie, want dan wil jy in die bos gaan wegkruip soos Adam. Jy moet jou sonde bely. Dit help nie jy probeer in die bos wegkruip nie. Jou hart gaan nie waaragtig of rein wees nie. Dan sê hy die harte deur die besprenkeling gereinig van 'n slegte gewete. Dit is daardie waskom. Die harte gereinig van 'n slegte gewete en die liggaam gewas met rein water. Rein water met jou liggaam gewas is, daar's 2 punte op. Die eerste is natuurlik die doop, want ons praat hier van wedergebore kinders van die Here wat gedoop is. En die tweede ding is, jy verskyn skoon voor die Here. As jy in die teenwoordigheid van 'n koning kom, ten minste bad jouself. En dit is 'n realiteit, broers en susters, baie mense. Ek sê nie vir jou, jy mag nie voor God bid, as jy by die werk is nie, jy is vuil, jy is dalk 'n mechanic of jy werk in 'n steenkool myn nie. Ek praat hier van 'n totaal iets anders. Ek praat van 'n tydperk wat jy met 'n spesifieke model in die teenwoordigheid van God kom, omdat jy 'n spesifieke doel wil bereik. Nou die sleutel is om nou nie op te gee op hierdie punt nie. Die meeste mense hou hier op, want dis wat hulle kapasiteit is. Maar as jy jou kapasiteit kan uitbou en 'n paar minute lank kan uithou, dan sal jy die tweede realm van gebed binnegaan. En dit is die binnehof. Nou, in die binnehof, wanneer jy hierdie realm van gebed bereik het, dan spring jou gedagtes nie meer rond nie. Jou liggaam is nie meer seer nie, dit juk nie meer nie, dit pla jou nie. Jou gebed is nie meer so baie in die vlees nie. Dit is nou meer in die gees wat jy bid. Maar jy is nietemin nog steeds in beheer van jou gebede en waaroor jy wil bid. Nou hier in die binnehof vind ons interessant 3 dinge. Die eerste ding wat ons sien as ons die binnehof sal binnegaan, aan die een kant staan die menorah of die lampstander met 7 lampe. En julle kan in Openbaring 1 daarvan lees. Johannes het 'n visie daarvan gehad wat Jesus daar was. Die menorah of die lampstander met die 7 lampe in hierdie realm verteenwoordig die 7 geeste van God, waarvan julle ook kan lees in Openbaring 1. Nou, tradisie wil dit hê dat daardie 7 geeste is die Heilige Gees self, wysheid, waarvan julle in Spreuke kan lees, insig, raad, mag, kennis en die vrees van die Here. En ons het hierdie 7 geeste van God nodig, want ons het gewoonlik raad van die Here nodig oor hoe ons met 'n situasie moet omgaan, of wat ons moet doen met ons lewe, of wat ook al moet gebeur, daar's 'n rede hoekom ons kom raad vra van die Here. En dit is in die binnehof waar ons hierdie counsel vind, hierdie raad, hierdie 7 geeste van die Here, en wat ons kan bedien. Ons sien ook daarso die tafel met toonbrode, in die binnehof, en dit verteenwoordig voedsel vir jou siel, en vars openbaringe. Julle sal agtergekom het selfs in die woestyn, die Here hou nie daarvan dat mense ou kos eet nie. En gister se manna kon jy nie vanoggend geëet het nie. Elke dag vars manna. Dis dieselfde met jou gees. In die binnehof kry jy by die tafel van toonbrode, kry jy vars brood, vars nuwe openbaringe vir vandag, wat die Here vir jou sê. En broers en susters, mense wat rema woorde ontvang, ons het mos al met julle gepraat oor rema woorde. Die meeste van julle weet wat is dit? Dit is 'n spesifieke woord wat jy van die Here af ontvang, wat van toepassing is op 'n spesifieke situasie op jou persoonlik. En jy kan daarmee identifiseer. Nou rema woorde ontvang jy wanneer jy jou gebed laat vorder het, totdat jy die binnehof binne gekom het. Omdat die tafel van toonbrode daar is en omdat die lampstander met die 7 lampe daar is, waar die geeste van God verteenwoordig. So hierso ontvang jy rema woorde, openbaringe en antwoorde op gebed, waarvoor jy miskien al lank wag. En dan die heel laaste item wat ons aan die binnehof kry, is die reukaltaar. Dit verteenwoordig spontane, ongeforseerde aanbidding vanuit jou gees tot God se gees. En dit is waarvan Jesus gepraat het in Johannes 4 vers 24. Onthou julle, hy het gesê, God is gees, en die wat hom aanbid, moet hom in gees en in waarheid aanbid. Nou die meeste mense stop dan nou by hierdie punt, omdat hulle vervuld voel, hulle voel dat die Here met hulle gepraat het. Hulle het antwoorde gekry waarvoor hulle gesoek het, daar was 'n koneksie tussen hulle en God,
en hulle voel dat hulle nou 'n tyd by die Here gehad het wat vir hulle betekenisvol was. Maar as jy 'n bietjie sal vasbyt en 'n bietjie oefen, dan sal jy naderhand agterkom dat jy kan 'n bietjie langer uithou. Dis nie nodig om nou uit gebed uit weg te tree terwyl jy nog in die binnehof is nie. As jy jou kapasiteit kan uitbou en jy kan nog 'n paar minute lank uithou, dan sal jy die derde riem binne gaan. En dit is wat ons noem die allerheiligste of die Holy of Holies. En hierdie riem van die allerheiligste vind ons die verbondsark van die Here met die gerubs wat God se teenwoordigheid verteenwoordig. Hier is dit, as jy nou sal stil word en op die Here wag, sonder om jou horlosie dop te hou, dan sal jy 'n riem of 'n dimensie binnetree wat vir jou opwindend is. Op hierdie stadium neem die Heilige Gees oor. Jy raak onbewus van jou onmiddellike omgewing. Jy hou op om punt vir punt te bid. En dit is maklik om te hoor van God. Die salwing vloei vanuit God na jou toe. Onthou jy ons het laasweek gepraat oor om in Christus te wees? Daardie water van in Christus is nou rondom jou, dit vloei tot binne in jou. Dit vul jou liggaam fisies met geestelike krag. Gebed is nou maklik en sonder moeite. Nou mense wat gereeld tot hier vorder, dit is hulle wat met groot mag en met groot gesag en krag die evangelie van God verkondig, wat groot oorwinnings behaal en die krag van gebedloosheid verbreek. Was jy aan die teenwoordigheid van mense gewees as jy rukkie was, iemand wat gereeld naby aan die Here is, dan voel jy wil begin huil? Of jy voel as jy naby so iemand is, dan daar's hoendervleis wat op jou liggaam uitslaan? Dit is mense wat die allerheiligste betree in hulle gebedslewe. Daar's 'n krag in hulle. Jy voel as jy rukkie met hulle was, dat jy wil begin ophou om dit te doen wat jy verkeerd gedoen het. En jy voel dat jy jou saak met die Here moet regmaak. Jy voel dat daar vir jou meer is as dit waarvoor jy nou lewe. En jy weet daardie persoon het die antwoord daarvoor. Ek sluit hierdie gedeelte af met 'n kort verhaaltjie oor Smith Wigglesworth. Hy het baie tyd in die allerheiligste deurgebring. Dit was naderhand vir hom baie maklik om daarby uit te kom. En die verhaal word vertel dat hy 'n treinrit moet geonderneem het en hy beland toe in 'n kompartement waar 'n klomp mense sit en iemand daar soos dit maar gegaan het met treine destyds en seker vandag nog, na 'n rukkie as dit stil en iemand haal 'n paar kaarte uit en hulle begin kaarte uitdeel en speel. Ek weet nie wat die speletjie was nie. Maar Smith het een kant gesit en homself ingetrek en die allerheiligste betree. 'n paar minute later het dit al hoe stiller in die kompartement geword. Totdat iemand begin huilend en snik het en gesê het, "Sir, I don't know who you are, but you convince me of sin." Maar steeds het hy stil gebly en tyd in die Allerhoogste deurgebring. Sy blote teenwoordigheid, sonder dat hy 'n woord gesê het hy hele kompartement vol mense tot bekering laat kom. Hy het nie een enkele woord gesê nie. Die gees wat binne in hom was, het hom uitgestraal en die mense rondom hom aangeraak. En broer en suster, as jy vandag weet dat gebedloosheid 'n binding op jou lewe is, as jy sukkel om te bid of om deurlopend te bid, dan vra ek jou vanoggend om saam met my te bid, sodat ons daardie binding in jou lewe kan breek. Ek bemoedig jou daarna om tyd te maak om hierdie 3 realms van gebed te betree en oefen dit totdat jy die 3de realm met sukses kan betree. Dis nie die eerste keer altyd maklik nie. Jy moet kapasiteit bou, want jou kapasiteit is net so groot. Dis soos iemand wat swem of wat kanoery of wat fietsry sal vir jou kan sê, in die begin hulle longe is net so groot, dit kan net soveel suurstof hanteer. Maar hoe meer hulle die sport beoefen, hoe groter word hulle longkapasiteit. En dit is dieselfde met die geestelike wêreld. Jou kapasiteit in die begin is maar baie beperk en hoe meer jy oefen, hoe meer gaan jou kapasiteit uitbrei. En sal dit vir jou naderhand moontlik word om eers die binnehof te betree en daarna die allerheiligste.
maar dis iets wat jy moet doen. En ek wil jou uitdaag, dat jy vir ten minste 2 weke sal aanhou, en elke dag tyd by die Here deur te bring, sodat jy jou volle kapasiteit kan bereik. Ek wil nou hê dat ons oë sal toemaak, en ook ons kykers by die huis wat na hierdie opname kyk. Ek vertrou die Here dat hy net soveel in krag daar en in salwing teenwoordig sal wees, as wat hy vanmôre in hierdie gebou is. En as jy voel, as jy vanmôre wil bid en sê, Here, ek sukkel met 'n binding van gebedloosheid op my lewe. Ek wil graag vanmôre die krag van gebedloosheid breek, en ek wil in die oorwinning wandel wat U vir my het. Help my asseblief. Dan wil ek hê dat jy nou jou hand moet opsteek, en ek gaan saam met jou bid. Baie dankie vir elke hand wat nou opgaan. Baie dankie, ook by die huis. As 'n teken van geloof, vra ek dat jy nou jou hand sal opsteek, daar waar jy kyk. Dankie Here Jesus, ek kan my hand laat sak. En nou vra ek dat jy in jou hart hierdie gebed saam met my sal bid. Hemelse Vader, ek bely dat ek toegelaat het dat gebedloosheid 'n binding op my lewe gevorm het. Ek is nie lus om te bid nie, en wanneer ek bid, dan sukkel ek om samehangend te bid, vir langer as 'n kort rukkie. Ek sukkel ook om deurbrake te kry in my gebedslewe. Dankie dat U my vergewe wanneer ek my sondes bely. Ek breek nou die krag van gebedloosheid op my lewe in Jesus se naam. Vader, ek vra dat U nou 'n gees van gebed oor my vaardig sal laat word, en ek ontvang dit in geloof in Jesus se naam. Amen.